Ons moet baie selfhelp dingetjies in die lewe wat ons help om anders en vooral meer positief na onszelf te kyk in die lewe. Boekies, programme, diëte, gyms, prestaties, erkenning en sommer 'n hele rits dinge. Ons vorm ons identiteit rondom hierdie dinge of eienskappe van ons en baseer ander se liefde teenoor ons op grond van hierdie spesifieke eienskappe. So die logiese gevolg is dat ons dieselfde met God doen. Wat die gevolg het dat God ons dalk minder of meer kan lief hê. En as jy dink vandag se preek gaan dit weer een van daardie boring, God het my lief, maak nie saak wat nie preke wees, is jy in vir 'n verrassing. Want ek gaan jou op 'n superreis vat deur hierdie ongelooflike waarheid in jou lewe wat jou nie net intellektueel gaan uitdaag tot op die been nie, maar wat jou persoonlik gaan aanraak en jou diepste hartsnare roer soos wat jy nie gedink het moontlik is nie. Hierdie gaan nie abstrakte konsepte wees nie. Hierdie gaan nie gewone, ag ja, ek weet mos God het my lief, sinnetjies wees nie. Nee, hierdie gaan jou doen en late op 'n heel nuwe vlak betekenis gee. En hierdie gaan vir jou eie selfliefde die tipe water gee wat jou nooit weer sal laat dors word nie. So al wat oorbly vir jou, is om self te kom kyk en toe te laat dat God op jou hart skryf. Kom ons begin hierdie diens en bid net saam. Here, my gebed is dat U ons harte en ons gedagtes en ons gees sal oopmaak, sodat U met die woord kan kom skryf op ons harte, sodat dit 'n rusplek kan kry, sodat dit lewe kan kry en sodat dit kan pomp, hierdie soos bloed kan pomp deur ons are, sodat daar verandering kan plaasvind, nie net in onsself nie, maar in elkeen met wie ons in aanraking is en in die wêreld waar ons beweeg. Here, want U liefde vir ons is oneindig. En dit is my gebed, Here, dat U ons sal seën vandag met U teenwoordigheid en dat ons dit sal uitleef oral waar ons gaan. Amen. Kom ons loof die Here se naam. Die lewe by ons is nogal soet, maar die wiele draai vir die kinders van Beirut. Die vroue in Kairo is moeg wag vir later. Die Koerde in Turkye vra, waar is die lewenswater? Kan iemand hoor hoe hulle roep? Kruisigde hande wat gee, gekruisigde voete wat loop, waar jy sou loop, van myself gestroop. Hart waarin waarheid kan groei, en trane wat vrylik vloei, as wortel sy liefde groei. Die nuus op die TV laat my sug, ek raak dit al gewoond en ek draai my rug, maar 'n pilaar in Indië se oë is verwydend, en deur sy harde masker sien ek sy oë is pleitend. Gekruisigde hande wat gee, gekruisigde voete wat loop, waar jy sou loop, van myself gestroop. Hart waarin waarheid kan groei, en trane wat vrylik vloei, as sy liefde groei. O, ek weet dat die man sal moet gaan, dat ander kan versterk.
Oh,
Hoe sien ek myself anders? Is vandag se tweede tema in ons 40-dae reeks genaamd 2020 visie. Ek het donderdag wat nou voorbij is 'n baie besonderse lidmaat van Luxemunie begrawe. Sy was eenvoudig net 'n wonderlike mens en 'n inspirerende gelowige met superdiepte. Ek het nog altyd so baie na haar opgekyk as 'n gelowige. Jy sien Tannie Mariekie was anders gewees oor haar verhouding met Jesus Christus. Ek dink Paulus beskryf hierdie so mooi in vandag se teks in Romeine 8. Want dit is Jesus wat jou anders laat kyk na jouself en sodoende jou hele lewe sal verander en wat Paulus vir ons hier gee is 'n versekering, iets wat jy kan gebruik net soos Tannie Mariekie se lewe verander was deur hierdie liefde. Hoor net hier, Romeine 8 vers 31 tot 39. Wat sal ons dan van hierdie dinge sê? As God vir ons is, wie kan teen ons wees? Hy wat self sy eie seun nie gespaar het nie, maar hom vir ons allemaal oorgegee het. Hoe sal hy nie saam met hom ons ook alles genadiglik skenk nie? Wie sal beskuldiging inbring teen die uitverkorenes van God? God is dit wat regverdig maak. Wie is dit wat veroordeel? Christus is dit wat gesterf het. Ja, meer nog, wat ook opgewek is, wat ook aan die regterhand van God is, wat ook vir ons intree. Wie sal ons skei van die liefde van Christus? Verdrukking of benauwdheid of vervolging of honger of naaktheid of gevaar of swaard? Soos geskrywe is, om u ontwil word ons die hele dag gedood. Ons is gereken as slagskape, maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat ons lief gehad het. Want ek is verseker dat geen dood of lewe of engele of owerhede of magte of teenwoordige of toekomende dinge of hoogte of diepte of enige ander skepsel ons sal kan skei van die liefde van God wat daar in Christus Jesus onze Here is nie. Wat my ons hier te doen het, is 'n versekering en ek wil dit vandag graag uitbou onder drie opskrifte. Dat ons verseker kan wees, hoekom ons verseker kan wees en hoe ons verseker kan wees. Kom ons begin by dat ons verseker kan wees. Wat is Paulus se punt hier? Daar is 'n vreugde om te hê. 'n Vreugde dat wanneer jy dit het, sal dit jou soos net soos vir Tannie Mariekie in die heel moeilikste omstandighede nie laat sink of verkrummel nie. Sy het in van haar laaste helder oomblikke nog gesê, as jy haar gevra het, hoe gaan het met jou? Sy gesê, met my gaan het altyd goed. Genade, hoe kry iemand dit reg? Sy het volledig van hierdie vreugde waarvan Paulus praat gehad. Hoe kry sy dit reg? Hierdie vreugde van wat Paulus hier praat, is 'n absolute sekerheid dat God lief is vir jou. Nou en vir altyd. Wie van julle dink regtig so oor jouself, dat iemand, jy en Klaas, jouself so kan lief hê? Min mense in my ervaring. Ons dink nie altyd dat iemand ons kan lief hê nie. Paulus sê nee, hang on hier, niks kan jou van Godse liefde weggaan nie. Maak nie saak wat nie, die God van die heelal het jou so lief, dit is 'n versekering nou en vir altyd. Iets wat Tannie Mariekie en Paulus diep in hulle self geweet het. Hierdie versekering in Jesus het twee vurke. Maak nie saak hoeveel slegte dinge daar in jou gebeur nie, en tweedens, maak nie saak hoeveel slegte dinge buite jou gebeur nie. Jy kan verseker wees daarvan, God het jou lief, maak nie saak wat nie. Soms doen ons regtig slegte dinge wat van binne afkom. Ek wil hê jy moet weet dat daar dinge in jou hart is waarvan jy nog nie eens weet nie. En as dit opspring die dag, gaan jy vir jouself sê, ek kan nie glo dat ek actually in staat is tot so iets nie. Jy gaan so teleurgesteld wees in jouself en so kwaad wees vir jouself. En as dit gebeur in jou lewe, wat is die eerste ding wat jy gewoonlik sê? Ek kan nie glo dat God my kan lief hê na al hierdie slegte dinge binne in my nie. En wat sê Paulus? Niks wat jy doen kan jou verwyder van God se liefde nie. Die tweede vurk sê, God het jou lief, maak nie saak hoeveel slegte dinge daar buite jou is nie. As alles in die lewe verkeerd gaan, dan dink jy mos, God kan my nie lief hê nie, kyk na alles wat met my gebeur in hierdie lewe. Jy sien, as daar slegte dinge binne jou gebeur, dan sê jy, ek is te veel van 'n gemors dat God my kan lief hê. As daar slegte dinge buite jou gebeur, dan sê jy, kyk net wat sy gemors hierdie lewe is, duidelik het God my verlating gelos. Daar kan nie 'n liefdevolle God wees nie. En toch sê Paulus en Tannie Mariekie, o nee, wag so 'n bietjie, ek sê vir jou, daar is 'n liefdevolle God, maak nie saak hoe groot die gemors daar buite is nie. In haar geval, breinkanker. Jy kan verseker weet dat God vir jou lief is. Want soos vers 28 sê in Romeine 8, alles werk ten goede mee. God se glorie sal skyn in dit alles. As jy net so 'n bietjie wil uitzoom, maar kom, ek gee vir jou twee voorbeelde uit die Bybel. Josef se broers wat hom in die put gegooi het en hom verkoop het as 'n slaaf en daar is net elende wat vir hom voorlê en Josef bid na God en smeek om kry my asseblief hier uit en raai wat? Stilte. En so het Josef 'n mislukte lewe vir jare en jare en jare gehad.
En dan een klompie eeuwe later gebeur daar nog een ding op diezelfde geografische plek als Josefse verhaal, wanneer Elisa na God roep omdat hy bang is, die vijanden gaan hulle vernietig. En in hierdie geval red God hulle net daar en dan. Allemaal is gered. Nou wat nou? Maar as jy die story van Josef ken, sal jy weet, as hy nie as 'n slaaf verkoop was nie, en as hy nie deur al daardie jare van ellende gegaan het nie, sou daar nie net honderdduisende mense gesterf het as gevolg van hongersnood nie, maar sy eie familie sou vernietig gewees het deur hulle eie sonde. So hier is God, en hy werk alles ten goede mee, net soveel in Josef se lewe as in Elisa se lewe. God is eweveel teenwoordig en lief in die lang uitgerekte Josef story, soos die vinnige en vuurwerk story van Elisa. Dit is altyd die geval, ongeag die hoeveelheid slegte dinge wat binnen of buiten jou gebeur. Jy kan verseker wees, dat God jou onvoorwaardelik en sonder voorskrif lief het. Niks, ja niks kan jou skei van die liefde van God nie. Paulus sê inherent dat enige moontlike situasie wat jou dalk kan wegvat van die liefde van God af, siekte, vervolging, marteling, niks kan jou wegvat van die liefde van God nie. God hou jou in sy arms, maak nie saak wat nie. Dit is jou versekering. Nou dit sal great wees as ons net van hier af kan beweeg na die, okay, so hoe lyk hierdie nou prakties in jou lewe deel? Maar ons kan nie. Ek het vroeger gesê, ons westerse kultuur het 'n probleem met die versekering waarvan ek nou net gepraat het. Dit pla ons westerse kultuur en denke so bietjie. As westerse mense hoor dat Jesus ons stewig vashou in sy liefde en dat alles binne sy plan funksioneer, is die eerste ding wat in ons koppe opkom, maar wat van vrye wil en menslike verantwoordelikheid, kan ons maar net maak wat ons wil? Jy sien, dis ons issue hiermee. Dit klink so of God alles gaan laat gebeur soos hy wil, ten spyte van ons eie keuses. En as dit die geval is, weeg jy om hoe jy lewe en wat jy doen, want Godse wil gaan ons in elk geval gebeur. Ek is 'n Christen, so nou hoef ek niks verder te doen nie, want God gaan gewoon net aanhou om my lief te hê. Alles werk ons volgens sy plan. So eintlik maak niks dan saak nie. Nou, dis 'n goeie vraag. So het ons dan 'n vrye wil en is ons verantwoordelik vir wat ons doen? Een ding wat ek in hierdie tipe gesprekke sien, is dat dit altyd die een of die ander is. Dit is of jy het 'n vrye wil of alles is reeds vooraf beplan. Of ons het vrye wil en ons keuses bepaal dinge en ons is verantwoordelik daarvoor, of iets het die toekoms bepaal en ons keuses maak nie saak nie. So jy sien, dit is heeltyd of die een of die ander. Maar hier is die ding. In die Bybel is dit nooit die een of die ander nie. Van die begin af tot die einde, in principe of in praktyk is dit altyd dit. Jy is vry en jy is verantwoordelik en jou keuses maak saak. En niemand forceer jy om daardie keuses te maak nie. En tog bereik God steeds sy doel met elke liewe ding wat gebeur. En jy gaan vra maar hoe kan dit wees? Wel, dit is omdat jy westers is en in ons denke is dit altyd of dit of dit. Hoekom kan dit nie beide wees nie? Is dit nie dalk, net dalk, moontlik dat God dinge kan regmaak en by sekere uitkomste uitkom nie en op dieselfde tyd ook nie jou vrye wil in gedrang bring nie? Is dit nie dalk net moontlik nie? Hoekom kan God dit nie doen nie? Wel, ek kan nie dink hoe ek so iets sal kan doen nie. Natuurlik sal jy nie kan nie. Jy is so effe ondergekwalifiseerd vir hierdie werk. Jy weet, die werk om God te wees. Wat byvoorbeeld lig? Ons weet dat dit soms optree as golwe en soms as partikels. Soms tree dit op asof dit materie is en ander kere glad nie so nie. Nou ons het geen idee hoe dit kan wees nie. Dit behoort nie so te wees nie, maar dit is. So ons weet nie hoe dit is nie, maar dit is en ons werk met dit soos dit is, anders gaan jy nie 'n idee hê hoe om lig te hanteer nie. Selfde ding met Jesus. Aan die een kant is God besig om alles te rig vir sy wil en doel, maar hy doen dit nie ten spyte van ons keuses nie, maar hy doen dit deur ons keuses. Ons keuses is deel van sy plan. Handelinge 27 is net die perfekte voorbeeld hiervoor. Paulus is op 'n boot saam met soldate en seevaders in 'n reusestorm. En almal is bang hulle gaan sterf. God stuur 'n engel na Paulus en sê vir hom, hey, die skip sal aan flarde wees, maar nie een persoon sal sterf hier nie. So Paulus profeteer dit aan al die mense daar aan boord. Paulus glo dit. Hoekom? Want in die Ou Testament as jy profeteer en het word nie waar nie, is jy doodgemaak. So glo my, Paulus het dit beslis geglo, anders sal hy nie profeteer nie. Dan in vers 31 besluit van hierdie manne, hulle gaan van die boot af sneek, want hulle raak so 'n bietjie bang. En dan sê Paulus, as hulle hierdie boot verlaat, sterf ons almal vandag. So hierdie maak min sin vir ons. As jy regtig glo dat almal se lewens gered sal word, as God se plan, wie gee dan om of hulle van die boot afklim?
Want sien, ons glo dat as iets vas is, dan is dit vas ten spyte van ons keuses. Maar Paulus het 'n Bybelse verstaan hier. Keuses maak regtig saak, maar het bepaal nie die toekoms nie. So Paulus is nie passief of verlam deur hierdie nie. As jy glo alles is vas en dit is hoe dit is, dan is jy passief. As jy glo dat jou keuses die toekoms bepaal, dan is jy verlam. Ray Bradbury het so 'n kort verhaal geskryf, The Sound of Thunder, wat ek seker is niemand van julle gelees het nie, maar ek is seker jy het al in ander movies die storylyn gehoor. So, Sound of Thunder gaan oor 'n onwettige time machine en 'n dude met die naam Travis, wat mense sal terugvat in die verlede, teen 'n lekker hoë prys natuurlik, in hierdie onwettige time machine om die verlede te kan sien. 'N Man met die naam Eccles betaal hierdie klomp geld om terug te gaan. Travis sê dan vir hom, as jy nou daar aankom in die verlede, gaan daar so 'n metaal pad wees waarop jy moet bly, en jy mag onder geen omstandighede van daardie pad afgaan nie. Jy mag net kyk, dis al. Eccles vra toe vir hom, maar hoekom? En Travis antwoord op, kom ons sê jy trap per ongeluk op 'n muis en maak het dood. Dit beteken dat alle toekomstige families van daardie een muis, is so pas uitgewis met een muis wat jy doodtrap. Almal weg. En wat van al die jakkelse wat daardie muise gaan nodig hee om te oorleef? Elke 10 muise wat nie bestaan nie, sterven jakkels. En as die jakkel sterf, sterf een leeuw van hongerte. En uiteindelik gaan een grotman uit om te jag vir kos, maar daar is geen kos nie, want jy het daarop getrap. So die grotman sterf voor hy kan kinders kry, en hy sou die vader gewees het van die hele nasie. 1 biljoen mense ongebore trap op een muis en die piramides bestaan nie. So Eccles, asseblief, bly op die pad en moet nie afklim nie. En vir ingeval jy wonder, ou Eccles het toe van die pad afgestap, want hy was net te nieuwsgierig, en hy maak per ongeluk 'n skoenlapper dood, en dit verander alles. As Eccles terugkom, skiet Travis om as hy besef wat hy gedoen het. Lekker wonderlike ou kinderstorie hierdie, nee. So wat ons hier sien, is dat elke liewe ding in die geskiedenis is interlakt met mekaar, dit verander letterlik alles. Jy kan nie eens begin om al die veranderinge te anticipeer nie. En die Bybel sê, jy hoef het ook nie te doen nie. Jy is absoluut verantwoordelik vir jou keuses. Jy is vry en niemand verplig jou om dit te doen nie. As jy slegte keuses maak, gaan daar slegte gevolge wees. Maar God is in beheer van die toekoms. So jy kan jou beste doen en dan relax. So natuurlik sal jy verlam wees as jy regtig glo dat jou keuses die toekoms bepaal. As dit waar is, behoort jy nie eens uit die bed uit op te staan nie, in die oggende nie. Maar dit is nie waar nie. Want ons kan seker wees dat alle dinge werk ten goede mee. Ons sien selde hoe. Maar kom ek gee jou 'n voorbeeld. Het jy enige idee hoekom jy na my op hierdie skerm kyk vandag? Daar is verskeie redes hiervoor, maar niks van hierdie sou gebeur het as ek nie besluit het om in 2006 aansoek te doen vir 'n jeugwerkerspos by Lux Mundi nie. Maar hoekom? Hoekom het ek besluit om na Lux Mundi toe te kom? Ek was 'n derde jaar teologie student en ek het in kerkgeskiedenis sy klas gesit by 'n dominee van Lux Mundi gemeente met die naam Elsje Biegner. Die klas was maar vervelig en ek het selde opgelet, maar sy vertel toe een of ander voorbeeld uit haar gemeente, Lux Mundi, en laat val in 1 splitsekonde dat hulle nou adverteer vir 'n jeugwerker, en niemand anders hoor het nie, maar ek doen. En na die tyd vraag ek al besonderhede oor die pos en ek doen aansoek. Maar net voor dit het ek met Natasha getrou en ek het dringend 'n werk nodig gehad wat die rekeninge kan betaal en waar ek ook regtig my passie kon uitleef. En net voor dit het ek besluit om my ander studies te staak en teologie te studeer, omdat Natasha 'n groot geestelike rol in my lewe gespeel het. En net voor dit het ek van Natasha ontmoet, omdat 'n pel van my, terwyl ek en hy gery het, gesê, "Jesus, hier bly 'n oulike girl," en hy het al gebel en genooi om saam met ons te kom kuier 'n week later, en ons het uitgegaan en dis waar ek hom ontmoet het. So hoekom sit ek hier vandag voor jou? Omdat 'n goddelose man in 'n kar besluit het om 'n ander route te vat, omdat hy nie by 'n robot wou wag wat stikkend was nie, omdat die Tshwane munisipaliteit nie die ding reggemaak het nie, omdat hulle bakkie stikkend was, omdat die mechanic gewag het vir parte wat laat was, omdat die vliegtuig waarin dit vervoer was vertraag was, omdat daar voels op die aanloopbaan was. As dit nie vir daardie voels was nie, sou nou wel nooit bestaan het nie. Ander vraag, dink jylle daardie voels het per ongeluk op die aanloopbaan gesit op daardie somersdag in 2003? Al wat hulle moes doen, was om in die welige groen grasvelde te gaan sit het langs aan die aanloopbaan, soos elke ander dag. Alle dinge werk ten goede mee om Godse glorie te laat skyn. Selfs ongehoorsame voels het vir jou hierby nou wel gebring.
En dit is so selde dat ons net 'n kykie kry op 'n millimeter van hoe God werk in ons lewens. Maar hy is bezig om te werk dat alles ten goede meewerk. Maak nie saak hoeveel slegte dinge binnen of buiten jou gebeur nie. God het jou nie verlaat nie. Hy is lief vir jou. Nou ja, as jy nou kan sien dat ons verseker kan wees en hoekom ons verseker kan wees, kan ons nou uiteindelik uitkom by hoe ons hierdie prakties en uitvoerbaar maak in ons lewens. Jy sien? Daar is baie mense wat vandag hier in die ooste van Pretoria rondloop en sê, o ja, ek glo in 'n God van liefde en ek glo dat God almal lief het onvoorwaardelik. Ek glo dat God my lief het, al doen ek wat. Maar, weet jy wat? Dit verander nie hulle lewens nie, omdat dit abstract is. Wel, hier is hoe dit jou lewe kan verander. Jy moet dit verpersoonlik. En jy verpersoonlik dit op twee maniere. Die liefde van God binnen in jou en die liefde van God binnen in Jesus Christus. So, hoe verpersoonlik jy dit in jouself? Wat ek hiermee bedoel is dat ek het vir jou tot nou toe op 'n lekker intellektuele pretparkrit geneem. So, hoe deel ons met vrye wil en die absolute heerskappy van God? Is hier die teenwigte, omdat ons nie lekker weet hoe dit werk nie. So ons is verantwoordelik vir ons keuses, maar God is ten volle in beheer en uiteindelik gebeur alles binnen Godse wil. Is dit nie nou 'n lekker interessante intellektuele oefening? Amazing! Maar ek wil hê, jy moet dit op jou van toepassing maak. Ek wil hê, jy moet dit nou doen. Het jy 'n verhouding met God? Het jy by God uitgekom deur Jesus Christus? Nou hier is hoe dit werk. Iets wat Paulus en Tannie Mariekie so ongelooflik goed verstaan het. Bietjie vreemd, maar bly by my. As jy in 'n verhouding met God dink, in terme van 'n deur, soos jy na hierdie deur aangestap kom, sien jy die volgende verse bo hierdie deur, Matteus 10:32. As jylle my openlik herken voor die mense, sal ek jylle ook openlik herken voor my hemelse Vader. Met ander woorde, soos jy na hierdie deur toe aangestap kom, 'n verhouding met God, met ander woorde, word jy vertel dat jy dit moet doen. Hier is 'n opdrag, jy moet 'n keuse maak, jy moet jouself hieraan toewy, jy het dinge om te doen en jy kan nie passief wees nie. En as jy uiteindelik hierin vasbyt en deur daardie deur beweeg en soos jy deur gaan, draai jy om en kyk terug na hierdie deur en aan die agterkant bo daardie deur staan daar Johannes 15 vers 16. Dit is nie julle wat my uitgekies het nie, maar ek wat julle uitgekies het om julle in staat te stel om te gaan vrugte dra, vrugte wat sal hou. En daar staan ook Johannes 6:44. Niemand kan na my toe kom as die Vader wat my gestuur het, hom nie na my toe laat kom nie. So enige iemand wat al deur daardie deur beweeg het, besef iewers dat ten spyte van al die werk wat hulle doen en al die toewyding wat het gevat het en al die sweet wat het gevat het om daardie commitment te maak. As jy daarin gaan, kyk jy terug en sê die rede hoekom ek 'n Christen is, is nie omdat ek meer spiritueel is as ander nie, nie omdat ek meer nederig is as ander nie, nie omdat ek 'n beter kampvegter vir geregtigheid is as ander nie, dit is gewoon net omdat God aanhou druk en druk en druk het. God het aanhoudend daarna gesoek en aanhou druk met sy liefde totdat ek oopgebreek het en sy liefde begin sien en aanvaar het vir myself. Daarom is die rede hoekom ek 'n Christen is omdat God na my toe gekom het, nie omdat ek slimmer of beter of nederiger was nie, maar omdat dit absoluut gratis is. So wat beteken hierdie? Hier is 'n vers wat my lewe verander het. Deuteronomium 7 vers 7. Die Here het jou nie gekies of lief gehad omdat jy meer of groter was as die ander nasies nie. Trouwens, jy was die kleinste van al die nasies. Dit was net omdat die Here jou lief gehad het. En ek sal nooit vergeet hoe ek het lees en dink genade Sebastian. Sien jy die logika hier? God sê, ek het jou nie lief omdat jy meer en groter en beter is nie. Inteendeel, jy is eintlik niks nie. Ek het jou gered omdat ek lief is vir jou. Dit is 'n sirkel argument. Ek is lief vir jou. Gewoon, omdat ek net lief is vir jou. As jou vrou jou byvoorbeeld vra, is jy lief vir my? En jy sê ja, sal sy waarskynlik vra, hoekom is jy lief vir my? En hier is my raad aan jou, moet nooit sê, omdat jy soveel slimmer of mooier as die res was nie, want dan fokus jy daardie persoon se identiteit op net daardie eienskappe. So dan word hierdie eienskappe die basis van my liefde. Dit is presies wat ons met God doen. Ons maak asof hy sekere eienskappe van ons lief het of nie. Die enigste manier om hierdie vraag te antwoord is, my liefie, ek het jou lief sommer net omdat ek jou lief het. Liefde kan op geen ander manier funksioneer nie. Maar as God vir jou sê, ek het jou nie lief
omdat jy meer bid nie, omdat jy meer vroom is nie, omdat jy so heilig is nie. Ek het jou lief omdat ek jou gewoon het lief het, en daarom het ek heeltyd jou gedruk en gedruk en gedruk, totdat jy uiteindelik oopgebreek het vir my. Dit is wat jou identiteit heeltemal transformeer, omdat jy uiteindelik nie slim, gesofistikeerd, ryk, van of mooi hoef te wees nie, uiteindelik is jy geliefd vir wie jy is. As jy geliefd is vir bijvoorbeeld jou loopbaan, sal jy nooit een eenstorting van jou loopbaan oorleef nie. As jy geliefd is vir jou mooi look, sal jy nooit die veroudering van jou lichaam goed vat nie. Jy sal nooit competities kan hanteer as jy net geliefd is vir jou talente nie. Jy sal niks kan hanteer nie, geen mislukking nie. Maar Godse genade en liefde sal jou absoluut transformeer. Het jy dit al persoonlijk gemaakt vir jou? Jy moet dit persoonlijk maak, en Jesus ook. Wat bedoel ek daarmee? Mense sê, ek weet God het my lief, maar moet nie liefde as iets abstract sien nie. Die liefde van God is Jesus. Op Getsemane en op die kruis, om die grootste kragte in die heelal in druk teen Jesus in, en hy kon dit gestop het, die marteling, die vernedering, die dood, al wat hy moes doen was om op te gee op ons. Dis al, stap net weg. En wat doen Jesus? Hy bly, omdat hy lief is vir ons. Elke liewe ding het op Jesus neergekom en probeer om hom te skei van ons, maar hy bly, hy hou vas. Dis mos hoe jy weet niks kan jou skei van die liefde van God nie. Dis nie abstract soos net om te sê, ach, ek weet God het my onvoorwaardelik lief nie. God het jou lief met alles in hom, en as gevolg van Jesus sien jy dit. Dis hoe jy weet. Dis hoe Paulus weet, dis hoe Tannie Mariekie geweet het, as dit nie Godse liefde van ons kan wegvat nie, dink jy een slechte week gaan het doen? Dink jy een siekte gaan het doen? Dink jy daar is enig iets wat Godse liefde van jou gaan skei? Of as daar net hierdie klomp slechte dinge met jou gebeur, dink jy vir een oomblik dit kan jou van Godse liefde skei, as die grootste kragte in hierdie skepping dit nie eens kon doen nie? Hoor mooi hier vandag, God gaan jou nie los nie. Oké, hoor jy? God gaan jou nie los nie. Hy het homself nie eens gespaar nie. So lief het hy jou. Hierdie is die liefde wat jy nog na soek jou hele lewe lang, wat geen huwelik, ouerskap, vriendskap ooit vir jou kan of kon gee nie. Dis die liefde wat Paulus en Tannie Mariekie verstaan en gevat het. Is jy seker hiervan? Want ek sê vir jou, jy kan beslis wees. So, hoe sien jy jouself nou? Ek hoop, geliefd. Amen. Kom ons bid saam. Here, mag ons weet dat U ons lief het. Onvoorwaardelik. Mag ons die sekerheid daarvan weet, maar mag ons dit nie net weet en sê nie. Mag ons dit deel maak van ons levens. Mag ons dit glo. Mag ons dit leef. Mag ons weet, Here, dat U ons nooit ooit los nie. En mag ons so na onsself kyk, soos hoe U na ons kyk, elke liewe een van ons, mag hierdie swak selfbeelde van ons verdwyn, omdat ons heeltyd fokus op eienskappe wat die wêreld op ons sit. En wat doen U? Sê niks, maar niks sal my liefde skei vir jou nie. Niks nie. Help ons om dit te glo. Amen. Dankie dat jy vandag saam gekyk het. Ons het groot waardering vir jou hierso by Novel. Jy is vir ons belangrik hier, en as jy ons nodig het, moenie skroom om ons te kontak nie. As jy idees het, laat weet ons. As die Here iets op jou hart druk, deel dit met ons. As jy vriende het wat 'n gemaklike ruimte soek waar hulle God kan dien, nooi hulle saam. Dankie dat jy oorweeg om ons ook finansieel te ondersteun. Hier by Novel sien ons onsself as getroue gewers en betroubare bestuurders met dit wat God aan ons toe vertrou in die lewe. Ons is nie bang om net iewers te begin gee nie, al is dit klein, en ons het ook geen oordeel oor mense wat nog nie iets gee nie. Ons bedien jou net soos jy is. Dankie vir jou. Onthou om ons goeie nuus stories te deel en betrokke te raak. Met elke sent doen 'n reuse werk in ons gemeenskap. Raak betrokke en doen iets relevant vir ons naastes hier rondom ons. Skakel in en deel asseblief ons platforms met almal wat jy dink hierby kan baat. Ontvang nou die seën van die Here. Ek seën jou in die naam van God die Vader wat jou lief het, sommer maar net omdat hy jou lief het. Ek seën jou in die naam van
sy seun Jesus Christus wat vir jou kom wys het hoe ware liefde lyk en dat niks maar niks jou kan skei van die liefde van die Here nie. Ek seën jou in die naam van die Heilige Gees wat by jou en in jou is en wat jou lei om volkome in hierdie liefde te leef. Amen. Gaan in vrede.